Middag graad 12 en welkom bij vandaag se les. Ons kyk bietjie vandag na begripstoetse, aangesien ek gesien het 'n klomp van julle sukkel met begripstoetse, jy verstaan nie wat jy lees nie en jy kan dit ook nie beantwoord nie. So ons gaan deur 'n paar begripstoetse gaan om te kyk of dit vir jou meer sin maak. Goed, ek het vir jou gesê wat belangrik is as jy begripstoets lees, is om dit meer as een keer te lees. So nie net een keer nie, meer as een keer. Jy moet dit 'n paar keer deurlees. Goed, as ons kyk hierso afdeling A, vraag 1, teks A is die tydskrif artikel. Lees die onderstaande tydskrif artikel en beantwoord die vraag. Daar is hoop. Toe Angela Larkin in 2009 'n naam gesoek het vir haar organisasie, was sy iets kies wat haar doel perfek beskryf het. Daarom het sy besluit op die Zulu woord Tanda, wat liefde beteken. Tanda, Angela's organisatie, voed en verzorg vigs weeskinders in die armste gebiede van KwaZulu-Natal. Die weeskinders het geen volwassenes om hulle te verzorg nie. Angela werk nie alleen nie. Sy het in haar beplanning seker gemaak dat sy mense uit dieselfde arm gemeenskap waarvandaan die weeskinders gekom het, aanstel om deel van haar span te wees. In plaas van die weeskinders weg te neem uit hulle eie omgewing, word plaaslike jongmense opgelei om die kinders elke middag na skool te versorg en te leer. Die kinders het dan iemand in hulle eie omgewing met wie hulle kan identifiseer. Die kinders leer by hierdie naskoolsentrum nuwe vaardighede, sê sy. As jong meisie het dit Angela se hart gebreek toe sy gesien het dat daar straatkinders was wat op sy paadjies onder kartonne slaap, terwyl sy elke aand in haar warm bed gelê het. Sy het ook eendag in 'n koerantartikel gelees van die impak wat vigs en armoede op kinders het. Angela het net daar besluit om 'n verskil te maak. Ek het besef Suid-Afrika se infrastruktuur kan nie al die weeskinders ondersteun nie. Ek was bekommerd oor wat van hulle sou word. Dis toe dat ek besluit het, ek moes iets doen, sê Angela. Aan die begin het Tanda elke dag vir die weeskinders toebroodjies gemaak. Vir baie van die weeskinders was dit die enigste ete van die dag. Maar toe Angela 'n geldprys ontvang het as die wenner van die tydskrif Sari se dinamiese vrouekompetisie, het dinge verander. Volgens Angela was dit beslis die moeite werd om aan die kompetisie deel te neem. Dit het my en my span gemotiveer om meer vir die kinders te doen. Dit het ook die hoop gegee dat daar nog hulp sal kom. Sy het die R200.000 gebruik om 'n voedingssentrum met 'n groot kombuis te bou en so kon sy 'n beter voedingsskema by die naskoolsentrum begin. Nou kry die kinders nie meer net toebroodjies na skool nie, maar 'n gebalanseerde ete. Omdat dit 'n hoër voedingswaarde het, is dit baie gesond, het Angela gesê. In 2014 was haar grootste doel om ook 'n biblioteek by die sentrum te begin. Sy het hierdie doel bereik. Sy kan ongelukkig nie haar tweede groot doel, om genoeg geld in te samel om nog 50 kinders in te neem, bereik nie. Nou droom sy daarvan om genoeg geld in te samel om teen die einde van 2015 daagliks sowat 200 ekstra kinders te bereik. Een van die lesse wat Angela geleer het, was hoe belangrik dit is om 'n verhouding met die mense wat sy help te bou. Sy het aan die begin baie meer tyd in die kantoor as tussen die weeskinders deurgebring. Nadat die Tanda biblioteek in 2014 gebou is, het sy besluit om vir 'n paar weke daar te gaan werk. Later het sy ook saam met die personeel en kinders hoenderhokke gebou. Hierdie saamwerk het haar laat besef dat sy deel van die gemeenskap is. Dit is nou al 5 jaar dat Tanda as organisasie die plaaslike jeug ondersteun en leer deur die nasorgsentrum, die voedingsskema en die biblioteek. Angela voel trots op wat sy en haar span bereik het. Ons is deel van die geskiedenis. Ons is ook deel van die hede wat mense weer hoop gee en ons bou so aan hulle toekoms. Angela en haar span bemagtig die kinders by die sentrum
en maak hulle die helde in hulle eie lewens en in die gemeenskap. Dit is wat ons anders as ander organisaties maak. Ons help die kinders om hul trauma te oorkom. Ons sien hulle nie as slagoffers nie, maar as helde. Goed. Jy sal nou die begripstoets weer gaan deurlees selfs 'n derde keer as jy nie mooi verstaan nie, maar ek gaan hom vandag net een keer deurlees, omdat ons tyd bietjie beperk is. Goed, 1.1. Uit watter taal is die woord tanda afkomstig? Goed, ons lees daar. Toe Angela Larkin in 2019 'n naam gesoek het vir haar organisasie, wou sy iets kies wat haar doel perfek beskryf het. Daarom het sy besluit op die Zulu woord tanda, wat liefde beteken. So wat, uit watter taal is die woord afkomstig? Uit Zulu. Uit Zulu. 1.2. Haal een woord uit paragraaf 1 aan, wat die doel van Angela se organisasie opsom. Een woord uit paragraaf 1, wat die doel van Angela se organisasie opsom. So kom ons kyk weer. Toe Angela Larkin in 2009 'n naam gesoek het vir haar organisasie, wou sy iets kies wat vir haar doel perfek beskryf is. Daarom het sy besluit op die Zulu woord tanda, wat lief hê beteken. So een woord wat die doel van haar organisasie opsom, lief hê. Lief hê. Goed, dan die volgende een. 1.3. Waarom was het belangrijk dat Angela plaaslike jong mense gebruik het om haar te help? Sy het hierso gesê, Angela werk nie alleen nie, sy het in haar beplanning seker gemaak dat sy mense uit dieselfde arm gemeenskap waarvandaan die weeskinders gekom het, aanstel, om deel van haar span te neem. In plaas van die weeskinders weg te neem uit hulle eie omgeving, word plaaslike jongmense opgelei om die kinders elke middag na skool te versorg en te leer. Die kinders het dan iemand in hulle eie omgeving met wie hulle kan identifiseer. Die kinders leer by hierdie nasorgsentrum nuwe vaardighede, sê sy. Goed, hulle sê, waarom is het belangrijk dat Angela plaaslike jong mense gebruik het om haar te help, sodat die kinders iemand in hulle eie omgeving het. So dit is, in plaas van weeskinders weg te neem uit hulle eie omgeving, word plaaslike jong mense opgelei om die kinders elke middag te versorg en te leer. So, dit is sodat die weeskinders nie weggeneem word uit hulle omgeving nie, en hulle kan met iemand identificeer wat hulle in hulle eie omgeving is. Goed, dan 1.4, dit het Angela se hart gebreek. Word die woorde letterlik of figuurlik bedoel? Het dit regtig haar hart gebreek? Of is dit figuurlik? Het dit gevoel of haar hart breek? As jong meisie het dit Angela se hart gebreek, toe sy gesien het dat daar straatkinders was, wat op sy paadjies onder kartonne slaap. Het dit regtig haar hart gebreek? Is dit letterlik of is dit figuurlik? Dit is figuurlik. Dan sê hulle by 1.4.2, verduidelik jou in jou eie woorde wat met die woorde bedoel word. Dit het haar hart gebreek, dit beteken, dit het haar baie hartseer gemaak om dit te sien. Goed, so dit het haar baie hartseer gemaak om dit te sien. Sy het die kinders jammer gekry. Dan 1.5, wat 'n verskil was dat tussen Angela se slaapplek en die van die straatkinders? Hoekom het dit haar hart gebreek? Want sy sê, dit het haar hart gebreek toe sy gesien het dat daar straatkinders was wat op sy paadjies onder kartonne slaap, terwyl sy elke aand in haar warm bed gelê het. So hulle vra hierso, wat 'n verskil was dat tussen Angela se slaapplek en die van die straatkinders? Angela het in 'n warm bed geslaap, die straatkinders het onder kartonne geslaap. Goed, dan die volgende een. Nommer 1.6, haal twee op een volgende, so dit is twee woorde wat na mekaar staan. Haal twee op een volgende woorde aan, wat aandui dat Angela dadelijk op die koerantartikel gereageer het. Hoe weet ons, sy het dadelijk op die koerantartikel gereageer?
Kom ons kyk gaga, waar het hulle iets gesê van 'n koerantartikel? O, hierso. Sy het ook eendag in 'n koerantartikel gelees van die impak wat vigs en armoede op kinders het. Angela het net daar besluit om 'n verskil te maak. So wat twee woorde wat na mekaar staan, sê vir ons sy het onmiddellik iets gedoen. Net daar. Sy het net daar besluit. So dis net daar. Goed dan, 1.7, hoekom volgens paragraaf 5 het Angela by weeskinders betrokke geraak? Hoekom volgens paragraaf 5 het Angela by weeskinders betrokke geraak? Paragraaf 5, ek het besef Suid-Afrika se infrastruktuur kan nie al die weeskinders ondersteun nie. Ek was bekommerd oor wat van hulle sou word, dis toe dat ek besluit het, ek moet iets doen. So, hulle vra vir ons, hoekom het Angela by weeskinders betrokke geraak volgens daai paragraaf? Want sy het besef Suid-Afrika se infrastruktuur gaan nie al die weeskinders kan ondersteun nie. Sy het besef Suid-Afrika se infrastruktuur sal nie al die weeskinders kan ondersteun nie. Goed, dan die volgende punt is 1.8. Watter verskil het die geldprys wat Angela gewen het gemaak ten opsigte van die kos wat die weeskinders gekry het? Goed, so hulle het nou hierso vir ons gesê, as ouers die tekens van dwelmverslawing ken, nee wag, ek wou nou net sê, ek verstaan nou glad nie wat hier aangaan nie, dat ek dit teruggaan, excuse. Goed, in die begin het Tanda elke dag vir die weeskinders twee broodjies gemaak. Vir baie van die weeskinders was dit die enigste ete van die dag. Maar toe Angela 'n geldprys ontvang het as wenner van die tydskrif, het dinge verander. So, in die begin het die kinders 'n toebroodjie elke dag gekry. Volgens Angela was dit beslis die moeite werd om aan die kompetisie deel te neem. Dit het my en my span gemotiveer om meer vir die kinders te doen. Dit het ook die hoop gegee dat daar nog hulp sal kom. Sy het die R200.000 gebruik om 'n voedingssentrum met 'n groot kombuis te bou en so kon sy 'n beter voedingsskema by die naskoolsentrum begin. Nou kry die kinders nie meer net toebroodjies nie, maar 'n gebalanseerde ete. Omdat dit 'n hoër voedingswaard het, is dit baie gesond. In 2014 was haar grootste doel om ook 'n biblioteek by die sentrum te begin. Sy het hierdie doel bereik. Sy kon ongelukkig nie haar tweede groot doel om genoeg geld in te samel om nog 50 kinders in te neem, bereik nie. Nou droom sy daarvan om genoeg geld in te samel om teen die einde van 2015 daagliks so wat 200 ekstra kinders te bereik. Goed, so dis wat sy nog wil doen. So kom ons kyk in die begin, kon sy vir elke kind 'n toebroodjie gee per dag en toe wen sy daai geld. En hoe dit nou verander, sy kon nou beter kos gemaak het wat gesonder is. So nou kry hulle nie met toebroodjies nie, maar 'n gebalanseerde ete. Goed, so dit is die verskil. Watter verskil het die geldprys wat Angela gewen het gemaak ten opsigte van die kos wat die weeskinders gekry het? Voor sy die geld gewen het, het hulle elke dag 'n toebroodjie gekry. Na sy die geld gewen het, kon sy vir hulle elke dag 'n gebalanseerde bord kos gee, 'n balanced meal. Goed dan. Het 1.9 noem twee positiewe gevolge wat die prysgeld op Angela se span gehad het in paragraaf 7. Watter twee positiewe gevolge het die geldprys op haar en haar span gehad? Volgens Angela was dit beslis die moeite werd om aan die kompetisie deel te neem. Dit het my en my span gemotiveer om vir meer vir die kinders te doen. Dit het ook die hoop gegee dat daar nog hulp sal kom. So dit het haar en haar span gemotiveer om meer vir die kinders te doen. En dan die tweede een, dit het hoop gegee dat daar nog hulp sal kom.
Dan 1.10, Angela het haar hele prijsgeld gebruik om die weeskinders te help. Wat er twee karaktertrekke van Angela kan een mens hieruit aflei? Goed, as jy geld wen, gaan jy bietjie vir jouself hou, of gaan jy soos sy maak, alles vat en dit gebruik vir haar weeshuis, die kinders wat swaar kry. Goed, wat sê dit vir ons vanaand? Dit sê vir ons, sy gee om vir ander mense, en sy is onselfsugtig. So sy gee om vir ander mense, en sy is onselfsugtig. Dit is wat dit vir ons sê. Sy is onselfsugtig, en sy gee om vir ander mense. Dan 1.11, waarom was 2014 nie vir Angela een totale mislukking nie in paragraaf 9? Waarom was 2014 nie vir Angela een totale mislukking nie volgens paragraaf 9? Kom ons kyk. In 2014 was haar grootste doel om ook een bibliotheek by die sentrum te begin. Sy het hierdie doel bereik. Sy kon ongelukkig nie haar tweede groot doel om genoeg geld in te samel om nog 50 kinders in te neem, bereik nie. Nou droom sy daarvan om genoeg geld in te samel om teen einde van 2015 dagliks so wat 200 extra kinders te bereik. Goed so, wat het sy daarin bereik? Sy het 'n biblioteek begin by die sentrum. Sy het 'n biblioteek by die sentrum begin. So waarom was Angela Dalk, waarom sal Angela Dalk nie al droom, nee. Waarom was 2014 nie vir Angela een totale mislukking nie? Want sy het een bibliotheek gebou. Sy het een bibliotheek gebou. 1.12, hoe denk jy sal Angela se bibliotheek die weeskinders help? Hoekom wil sy een bibliotheek gebou? Hoe help die bibliotheek die weeskinders? Goed, sy wil graag hê die kinders moet lees. Lees maak mens slim. Dit maak dat jy goed leer wat jy nie geweet het nie. Goed, dit gee jou kennis. So, hoe dink jy sal Angela se biblioteek die weeskinders help? Dit gaan hulle leer om beter op skool te doen. Hulle gaan beter punte kry, want hulle gaan meer lees. En lees maak mens slimmer. Jy kan makkeliker leer, jy kan verstaan wat jy lees. Goed, so dit gaan die kinders help om beter op skool te doen, om beter te verstaan, het gaan hulle slimmer maak. Dan 1.13, Angela se droom is om teen einde van 2015 dagelijks so wat 200 extra kinders te bereik. Waarom sal Angela dalk nie haar droom vir 2015 bereik nie? So haar droom is om teen die einde van die jaar van 2015 so wat 200 extra kinders te bereik. Hoekom sal sy dalk nie haar droom bereik nie? Kom ons kyk wat sê hulle hierso. So sy kon ongelukkig nie haar tweede groot doel om genoeg geld in te samel om nog 50 kinders in te neem bereik nie. Nou droom sy daarna om genoeg geld in te samel om teen einde van 2015 dageliks so wat 200 extra kinders te bereik. Die enigste manier hoe sy dit nie gaan doen nie, is as sy nie genoeg geld insamel nie. Goed, so, as sy nie genoeg geld insamel nie, sal sy nie 200 kinders extra kan bereik nie. So waarom sal Angela dalk nie haar droom vir 2015 bereik nie? As sy nie genoeg geld insamel nie, sal sy nie haar droom kan bereik nie. Dan 1.14, die kinders het geleer om hoenderhokke te bou. Hoe kan die aktiwiteit die weeskinders help? Hoekom sal hulle leer om hoenderhokke te bou? So kom ons kyk, een van die lesse wat Angela geleer het, was hoe belangrik dit is om 'n verhouding met die mense wat sy help te bou. Sy het aan die begin baie meer tyd in die kantoor as tussen die weeskinders deurgebring. Nadat die Tanda biblioteek in 2014 gebou is, het sy besluit om vir 'n paar weke daar te gaan werk. Later het sy ook saam met die personeel en die kinders hoenderhokke gebou. Hierdie saamwerk het haar laat besef dat sy deel van die gemeenskap is. Goed, so nou vra sy, die kinders het geleer om hoenderhokke te bou, hoe kan die aktiwiteit die weeskinders help? Hulle leer hoe om saam te werk en deel van 'n gemeenskap te wees.
hulle leer saamwerk en om deel van 'n gemeenskap te wees. 1.15, wat het Angela besef toe sy saam met die personeel en die kinders gewerk het? Wat het sy besef toe sy saam met die personeel en die kinders gewerk het? Hulle sê hierdie saamwerk het haar laat besef dat sy deel van die gemeenskap is. Goed. So dit het haar laat besef dat sy deel van die gemeenskap is. So sy is deel van hulle gemeenskap, van die gemeenskap. Dan 1.16, hoe, 1.16, ons sien hulle nie as slagoffers nie, maar as helde. In 1.16.1, in watter opsig is hierdie kinders slagoffers? Hoekom is hulle victims? Hoekom is hulle slagoffers? Hulle is slagoffers, want hulle het straatkinders en hulle het nie ouers nie, nê? Hulle het nie ouers nie. Hulle is arm, hulle ouers is dood aan vigs, so hulle is weeskinders, hulle het nie ouers nie, so dit is hoekom hulle slagoffers is. Nou sê hulle daarso, in watter opsig is hierdie kinders slagoffers? Hulle is weeskinders, hulle is ouerloos. En dan sê hulle daar, in watter opsig is hierdie kinders helde? So sy sê daar, Angela en haar span bemagtig die kinders by die sentrum en maak hulle die helde in hulle lewens en in die gemeenskap. Dit is wat ons anders as ander organisaties maak. Ons help die kinders om hulle trauma te oorkom. Ons sien hulle nie as slagoffers nie, maar as helde. So nou vra hulle, in watter opsig is hierdie kinders helde? Hulle is helde, want hulle het deur al hulle slegte omstandighede, deur hulle trauma, kom hulle bo uit. So hulle werk deur hulle trauma en doen goeie dinge in die gemeenskap. So hulle gebruik nie hulle agtergrond of hulle omstandighede en sê dit is hoekom hulle is soos hulle is nie. Hulle styg bo dit uit. Hulle gebruik daai omstandighede juis om saam as 'n gemeenskap te werk en om deel van die gemeenskap te wees. Goed, dan 1.17, waarom is die plasing van die prent aan die begin van die artikel effektief? Goed, ons kan sien waaroor gaan dit, daar is hoop, wat is die hoop? Ons kan sien, daar is 'n vrou, daar is 'n seentjie, daar is nog 'n kind wat daar agter is, hier's boeke, so ons kan sien, dis die biblioteek, en daar is hoop, so as ons na die prentjie kyk, kan ons sien, dit gaan oor 'n vrou en kinders, en dit het iets met boeke te doen, en dit het met hoop te doen. So dit is effektief, want dit geef ons 'n idee waaroor die story gaan. En dan die laaste een, hoekom is Angela 'n positiewe rolmodel? Hoekom is Angela 'n positiewe rolmodel? Sy is 'n positiewe rolmodel, want sy het iets positief gedoen in iemand se lewe wat dit nodig gehad het. So sy 'n rolmodel is iemand na wie jy opkyk en sy is 'n positiewe rolmodel want sy laat mense ook goed wil doen vir ander en ook ander mense wil help. So dit is hoekom sy 'n positiewe rolmodel is. Goed, graad 12s. Dan kyk ons na teks B, die impak van geraas gemeet in desibel. Desibel is die eenheid waarin mens klank meet. Goed, bestudeer die inligting onder en beantwoord die vraag wat volg. Goed, daarso is 'n muskiet, dan staan daar 40 desibel, dit is sy afkorting. 'N muskiet se zoom, so dit is wat hoe baie hy raas. Dan 45 desibel, 'n ligte gesnork in 'n slaapkamer. Nou as jy saam met jou boetie of jou sussie in die kamer slaap en hulle snork liggies, dan is dit hoeveel hulle jou pla, hoeveel hulle in jou ore raas in die aand, 45 desibel. Dan 50 desibel, klop aan die deur, as iemand in die deur klop, is dit 50 desibel. 63 desibel, 'n man se stem, onthou 'n man se stem is harder as 'n vrou se, so dit is hoekom dit meer is ook. En dan sê hulle daarvan 0 desibel tot 75 desibel, so dis tot daar, is veilig, dan gaan jy nie enige gehoorskade kry nie, so daar gaan nie 'n probleem met jou ore kom nie, gaan nie probleme met jou oordrom of met jou gehoor hê nie.
Goed, dan hier staan daar meer as 75 decibel. Gehoorskade na 'n sekere tyd. Na 'n sekere tyd probeer hulle net vir jou sê, as jy een keer harde geluid hoor, gaan jy nie oorskade kry nie, maar as dit na 'n sekere tyd, as jy dit gereeld hoor, as jy dit baie hoor, dan gaan jy skade kry. Goed, so as jy soos elke dag daai geraas hoor, kan jy skade kry. Goed, so kom ons kyk, 'n grassnyer is 85 decibel. Gehoorskade binne 'n uur. So as jy vir 'n uur lank 'n grassnyer hoor, dan kan jy gehoorskade hê. Goed, en ek bedoel nou nie as jy in jou huis sit en twee erwe aan 'n ander kant jou sny iemand gras nie. Dit is soos as jy grassny self. Daai geluid is kliphard by jou ore. Goed, dan 93 decibel. 'N Klas vol graad 1 kinders. Die kleintjies raas vreeslik, so dit kan jou ore beskadig ook as jy lang, as jy daar binne is elke dag. Gehoorskade binne 7 minute. So as hulle so verskriklik raas, kan jy binne 7 minute kan dit gehoorskade veroorsaak. En dan 112 decibel, 'n Boeing of 'n rock konsert. Goed, so gehoorskade kan binne 'n minuut dan gebeur. So as dit 'n vliegtuig is, 'n Boeing of 'n rock konsert, so mense wat sing en dis dromme en dis gitare en bas en al daai goed, dan kan jy binne 'n minuut gehoorskade kry. So kom ons kyk wat vra hulle hier oor. 1.19, waarna verwys die Z-klank in die visuele teks? Waarna verwys daai Z-klank? Die Z-klank verwys na iemand wat slaap. Die Z-klank verwys na slaap. Slaap. Dan 1.20, dis nadelig om langer as 'n uur die gras met 'n grassnyer te sny. Motiveer hierdie stelling deur na die teks te verwys. Goed, so wat gaan jy dan hierso sê? Nou gaan kyk jy, dis nadelig om langer as 'n uur die gras met 'n grassnyer te sny. Kom ons kyk daar. Grassnyer, gehoorskade binne 'n uur. Motiveer hierdie stelling deur na die teks te verwys, dan sê jy dit ja, dit is so gehoorskade binne 'n uur. Dit is hoekom dit nadelig is. Gehoorskade binne 'n uur. So hoekom is dit nadelig? Want jy kan gehoorskade kry binne 'n uur. Dan 1.21, waarom is die geraas in 'n klas vol grond 1 kinders gevaarliker vir jou ore as 'n man se stem? Verwys in jou antwoord na die graad 1 klas en die man. Goed, so nou gaan jy daai twee vergelyk. Nou gaan jy vir my sê, want die graad 1 klas maak 'n se klank wat hulle maak is 93 decibel en 'n man se stem is 63 decibel. So dit is hoekom, want enige iets meer as 75 decibel kan vir jou gehoorskade gee. So die man se stem is nie hard genoeg sodat dit vir jou gehoorskade kan gee nie. Goed, so jy sê, gaan sê die man se stem is 63 decibel, die kinders se stemme is 93 decibel en mens kan gehoorskade kry na 75 decibel. So dit is hoekom die man se stem vir jou nie gehoorskade sal gee nie, maar die kinders graad 1 klas se stemme gaan wel. Goed, dan kyk ons na 1.22. Kies die korrekte antwoord. 'N Klop aan die deur veroorsaak ernstige gehoorskade, geen gehoorskade nie, meer skade as 'n Boeing of minder skade as 'n musiek. So kom ons kyk, 'n klop aan die deur, waar is dit? Hier, 50 decibel, klop aan die deur. Goed, hulle sê hierso, dit is veilig, sonder enige gehoorskade. So, 'n klop aan die deur veroorsaak ernstige gehoorskade? Nee. Geen gehoorskade nie? Ja. Meer skade as 'n Boeing? Nee. Minder skade as 'n muskiet? Nee, so dit gaan B wees. Geen gehoorskade nie. Geen gehoorskade nie. Dan kyk ons na 1.23. Waarom is dit effektief dat die inligting in die spesifieke volgorde van die muskiet tot die Boeing gerangskik is? Hoekom is dit effektief dat dit van die muskiet na die Boeing gerangskik is? Want die muskiet se geraas is die minste
en die Boeingse geraas is die meeste. So dit is hoekom dit effectief is, want het is van die minste tot die meeste. Goed, dan die volgende een. Afdeling A, leesbegrip. Lees die onderstaande artikel deur en beantwoord die vraag wat volg. Wees voorzichtig vir die dwelmmonster. Elvis Johnson was een dwelmverslaafde. Kan je zien, daar is een sterretjie daar by sy naam. Elvis Johnson was een dwelmverslaafde. Daar is een sterretjie. So een sterretjie is, sê dit vir, daar is ergens bykie extra inlichting daar oor. So kom ons gaan kyk, einde van die stuk, daar is ons jou sterretjie. Dit is nie sy rechte naam nie. So dit is een skuilnaam. Goed. So dit is waarvoor hy sterretjie is. Elvis Johnson was een dwelmverslaafde. Toch het hy daarin geslaag om sy verslaving te oorwin. Hy het 4 jaar lang dwelms gebruik, maar is nou al 1 jaar skoon. Hier vertel die 19-jarige Elvis sy verhaal. Toe ek 'n kind was, het ek, net soos ander kinders, ook planne vir my toekoms gehad. Dit was nooit my droom om 'n dwelmverslaafde te wees, wanneer ek groot is nie. Dit was definitief nie deel van my toekomsplanne nie. Toch het dwelms en alcohol my drome verwoes. Ek het al op 13-jarige ouderdom begin drink. Die jaar tevore het ek begin rook. Toe ek die eerste keer op 14-jarige ouderdom dwelms gebruik het, is 'n verslaafde gebore. Dit was 1 naweek tydens 'n partytjie, toe my beste vriend my omgepraat het om Kat uit te toets, om my te laat ontspan. Kat word van methcathinone gemaakt, wat een baie sterk stimulant is. Baie gauw moes ek elke dag Kat gebruik, om goed te functioneer. Ek kon nie meer daar sonder klaarkom nie. Saans kon ek nooit in die slaap raak, as ek nie ergens in my kamer genoeg Kat vir die volgende dag weggesteek het nie. Die gebruik van Kat het ook my eetlus beïnvloed. Wat begin het as naweek pret, het in 'n leefwyse verander. Soggens, voordat ek universiteit toe gery het, moes ek Kat gebruik. As ek enige iets voor my studentevriende moes doen, soos byvoorbeeld 'n toespraak lewer, moes ek voor die tyd eers weer Kat gebruik. Dit het my die selfvertroue gegee, wat ek nooit as skoolkind gehad het nie, en het my laat voel asof alles perfek is. Maar dit was 'n leuen. Kat het van my 'n eensame mens gemaak. Ek het in 'n donker wêreld geleef. Die enigste ander bewoners van hierdie geheime wêreld was ander dwelmverslaafdes. My geduldige ouers het agtergekom. Iets was fout en het met my daaroor probeer gesels. Ek het egter nooit teenoor hulle erken dat ek 'n dwelmprobleem het nie. My ouers het my na verskillende rehabilitasiesentrums gestuur, om my te help om my dwelmverslawing te oorkom. Hierdie pogings het 4 keer misluk. Toe my ouers nie meer die leuns, die aggressiewe gedrag, die vloektaal en die diefstal van hulle geld en ander besittings kon verduur nie, het hulle na die polisie toe gegaan. Ek is in hegtenis geneem, en moes in die hof verskyn. As deel van my straf, moes ek 9 maande lank na 'n rehabilitasiesentrum toe gaan. Terwyl ek daar was, het ek baie min kontak met my gesin gehad. Eers na 4 maande kon my ouers 1 uur lank op 'n keer by my kom kuier. Die 9 maande lange rehabilitasie was die moeilikste, maar die beste ding wat nog ooit met my gebeur het. Ek is nou weer die ou Elvis Johnson en is vastbeslote om nooit weer na my slegte gewoontes terug te keer nie. As ouers die tekens van dwelmverslawing ken, kan hulle kinders vroeër help. 1 teken is byvoorbeeld wanneer jy verslaafde kind sê, "Ma, mag ek asseblief R200 of R250 vir 'n roomys kry?" Dit is wat dwelms kos. 'n 2de teken is wanneer jou kind gedurig snuif en vir jou sê dat hy maar net 'n verkoue het. Jy weet egter, dit is nie waar nie.
Dwelmverslawing leidt uiteindelijk naar een van drie plekken: een rehabilitatiecentrum, die tronk of een lijkshuis. Een dwelmverslaafde is niet een slechte mens. Nie. Het is een normale mens met idealen, maar iemand wat in een oogwink die verkeerde ding gedoen het. Van daardie oomblik af verander sy of haar leven. Hoe gauwer die persoon hulp kry, hoe beter. Met ondersteuning van ouders en die dwelmverslaafde se eie wilskracht is dit moontlik om te herstel. Goed, kom ons kyk naar die vraag. Haal een woord uit paragraaf 1 aan wat aandui dat daar nie meer een teken van dwelms in Elvis se liggaam is nie. Een woord wat vir ons sê, daar is nie meer een teken van dwelms in sy lyf nie. Elvis Johnson was een dwelmverslaafde. Toch het hy daarin geslaag om sy verslaving te oorwin. Hy het 4 jaar lang dwelms gebruik, maar is nou al 1 jaar skoon. Hier vertel die 19-jarige Elvis sy verhaal. So wat het een woord sê vir ons, dat daar nie meer een teken van dwelms in Elvis se lichaam is nie. Die woord skoon. Skoon. Goed, dan 1.2. Rangskik die volgende gebeurtenisse in Elvis se lewe in die regte volgorde. Skryf net die vraagnommer en die antwoord in die regte volgorde neer. Bijvoorbeeld 1.2 D of E of F. Goed. Hulle sê hierso, hy het begin drink, B, hy het begin dwelms gebruik en C, hy het begin rook. So nou moet jy sê, wat het eerste gebeur, wat het tweede gebeur, wat het derde gebeur. Goed, so hy sê daar, ek het al op 13-jarige ouderdom begin drink. Goed, so op 13 het hy begin drink. Die jaar tevore, so voor dit, het hy begin rook. So hy het eers gerook en toe het hy begin drink. Toe ek die eerste keer op 14-jarige ouderdom dwelms gebruik het, is 'n verslaafde gebore. Goed, so eers rook, toe drink en toe dwelms. So kom ons kyk, dit moet wees, dan hy het begin rook C, dan het hy toe het hy begin drink A en toe het hy begin dwelms gebruik B. C, A, B. Dan 1.3, Elvis het onmiddellik aan dwelms verslaaf geraak. Haal 'n sin uit paragraaf 2 aan om hierdie stelling te motiveer. Toe ek 'n kind was, het ek net soos ander kinders ook planne vir my toekoms gehad. Dit was nooit my droom om 'n dwelmverslaafde te wees wanneer ek groot is nie. Dit was definitief nie deel van my toekomsplanne nie. Toch het dwelms en alcohol my drome verwoes. Ek het al op 13-jarige ouderdom begin drink. Die jaar tevore het ek begin rook. Toe ek die eerste keer op 14-jarige ouderdom dwelms gebruik het, is 'n verslaafde gebore. Goed, so dit gaan die laaste sin wees wat jy moet aanhaal. Toe ek die eerste keer op 14-jarige ouderdom dwelms gebruik het, is 'n verslaafde gebore. Goed, want dit sê vir ons, hy het die eerste keer gebruik en toe het hy klaar verslaaf geraak. Goed, so dit is die laaste sin. Goed, dan kyk ons na 1.16. Op watter, excuse, dat ek het gaan hier so ietsie kyk. Goed, ek sien 'n paar van hierdie vraagies is nou weg. So kom, ek moet net gaan kyk of het dalk op 'n ander deel is hier so. Goed, nee, lyk nie vir my so nie. Goed, excuse, graad 12. Kom, ons gaan net met hierdie vraag aan. Ek sal dan die ander skyfie wat nou nie hierin is nie, sal ek net gaan kry en het die insiding van ons morgen dit net deur gaan ook. Goed, kom ons kyk na die laaste 3 vraagies, oor watter sosiale probleem handel die leestuk. So, wat, waaroor gaan die leestuk, wat is die probleem? Dit gaan oor dwelmverslawing. Dit gaan oor dwelmverslawing, drug addiction. Goed, dan by 1.17, watter boodskap dra die prentjie vir jou oor? En as ons na die prentjie kyk, wat wys dit vir ons? Die prentjie wys vir ons 'n seun of 'n kind of 'n persoon waar hy staan met sy arms in die lug. So wat beteken dit? As jy so staan, beteken dit jy het gewen. Goed. So wat
wys daai prentjie vir ons. Die prentjie wys vir ons hy het oorwin of hy het gewen. Hy het sy probleme gewen. So hy het sy verslawing gewen. Dan 1.18, waarteen waarsku Elvis se verhaal jong mense? Elvis se verhaal, waarteen waarsku dit jong mense? Dit waarsku jou dat jy nie met verkeerde vriende moet meng nie. Hy sê daarso, hy was na 'n partytjie toe gewees en toe sy beste vriend hom omgepraat om Kat uit te toets. Goed, so, maak seker jy weet wie jou vriende is en maak seker jy luister nie na hulle nie. Het die regte vriende, laat hulle goeie invloed op jou hê. So, hierdie storie sê vir ons, jou vriende of die mense wat jy dink is jou vriende kan maak dat jy heeltemal verkeerde goed doen. En dan is jy baie spyt daaroor later. Goed, dan die volgende departement van vervoer se plan vir veiliger paaie. Goed, ons tyd is amper verby, kom ons kyk net op hierdie bladsy na die res. Veiliger spoedbeperkings. Goed, so ons weet hierso, dit is nou die departement van vervoer se plan om paaie veiliger te maak. In stede spoedbeperking van 40, so jy mag nie meer as 40 dan ry binne in 'n stad nie. Buite stede 80 en op 'n snelweg 100. Dan geen skoolkinders mag agter op bakkies wees nie. Geen skoolkinders agter op bakkies nie. Want as skoolkinders bedoel hulle nie 'n kind wat skoolklere aan het nie. 'n Skoolkind is almal wat 18 jaar en jonger is. So geen kinders agter op bakkies nie. En dan besteders moet elke 4 jaar 'n toets skryf. So elke 4 jaar moet die bestuurder 'n toets skryf om te kyk of weet hy nog wat die reëls is en kan hy nog goed bestuur. Gera vra hulle by 1.19, waar mag bestuurders die vinnigste ry? Waar mag bestuurders die vinnigste ry? Goed, as ons hier so kyk, stede 40, buite die stede 80 en op 'n snelweg 100. So waar kan hulle die vinnigste ry? Op 'n snelweg. Hulle kan op 'n snelweg die vinnigste ry. Dan by 1.20, waarom word die spoedbeperkings in die spesifieke volgorde gerangskik? Goed, so hoekom sê hulle eerste stede en dan buitestede en dan op snelweë? Want dis van laag na hoog of van stadig na vinnig gerangskik. So die stadigste een, die laagste getal, dan die middelste een en dan die hoogste getal. Goed, as ons kyk na 1.21, kies die antwoord wat in die sin korrek sal voltooi. Die funksie van die volgende teken in hierdie konteks is om wat aan te dui. Daai driehoekie met die uitroepteken, wat wys dit vir ons in hierdie spesifieke prentjie? Gevaar, 'n ongeluk, padwerke of 'n padblokkade. Want ons kan sien, daar staan geen skoolkinders agter op bakkies nie. Goed. So wat sê dit vir ons? Daar's 'n bakkie met twee kinders. Is dit 'n padblokkade? Nee. Is dit padwerke? Nee. Is daar 'n ongeluk? Nee. So wat? Dis gevaarlik. A, gevaar. Dis 'n gevaar. Nou 1.22, hoe weet jy dat die departement van vervoer bekommerd is oor die veiligheid van skoolkinders? Hulle is bekommerd want hulle wil nie hê die kinders moet agterop bakkies ry nie. Hulle wil nie hê kinders moet agterop bakkies ry nie. Dit is hoekom hulle bekommerd is. Dan 1.23, waarom is die gebruik van die prentjie hieronder gepas? Hoekom het hulle sulke rampies daarin gesit? Hoekom is dit gepas? Want dit lyk soos 'n pad en hierdie gaan oor padveiligheid. Dit lyk soos paaie en dit is waaroor die storie waaroor hierdie prentjie gaan. Goed, en dan die laaste een, 1.24, kies die korrekte antwoord tussen hakies. Bestuurders moet gereeld, selde of slegs een keer 'n rybewys toets aflê. Hier staan, bestuurders moet elke 4 jaar 'n toets skryf. So, hulle gaan gereeld, gereeld, often, gereeld. Goed, Patrix, ons is nou eers klaar vir vandag. Môre sal ons aangaan. As jy enige vrae
het, asseblief laat weet my, as jy nog voorbeelde wil hê, jy kan gaan kyk op Taal Arsenaal se webtuiste. Daar is baie voorbeelde van ou vraestelle. As jy enigiets gemis het, asseblief gaan kyk by Africa 10 Geeks op YouTube. Daar kan jy al die lesse kry wat jy dalk gemis het. Goed, julle moet 'n baie lekker dag verder hê en dan praat ons weer môre. Totsiens, Matrieks.